Ek het nog altyd baie die snaakse donkie van die fliek Shrek geniet. Ooh, look at that. Who'd want to live in a place like that? That would be my home. Oh, and it is lovely, just beautiful. You know, you are quite a decorator. It's amazing what you've done with such a modest budget. I like that boulder. That is a nice boulder. He can talk. That's right, fool. Now I'm a flying talking donkey. You might have seen a house fly, maybe even a super fly, but I bet you ain't never seen a donkey fly. En elke keer as ek my kinders sien hoe hulle self inleef in hulle animasiestories in, kan ek nie help om te dink aan hoe spesiaal is die geloof van 'n kind nie. Ons almal het as kinders op een of ander tyd geglo dat diere kan praat. Ons het geglo in wonderstories, maar soos ons ouer word, verloor ons so 'n bietjie hierdie spesiale geloof van 'n kind. Die Bybel is vol van wonderstories. En een van hierdie stories vind ons in Numeri 22 tot 24 van die verhaal van Bileam wat sy donkie met hom gepraat het. Bileam was 'n valse profeet, 'n tipe tovenaar wat homself uitgehuur het om of 'n seën of 'n vloek te kan uitspreek op iemand. Die koning van Moab het vir Bileam gehuur om 'n vloek te kom uitspreek op die volk Israel. En Bileam het daardie aand vir die eerste keer vir God beleef. God het vir Bileam gesê, hierdie is my volk, ek het hulle geseën en jy kan nie gaan om hulle te gaan vervloek nie. Bileam was egter geldgierig en hy het sy eie sondige begeertes nagevolg. En hy kon nie homself keer toe die koning 'n tweede aanbod vir meer geld en aansien maak nie. Bileam was ongehoorsaam teenoor God. En hy het sy donkie geneem en 'n paar werkers op die pad om vir die Israelitiese volk te gaan vervloek. Op die pad was daar 'n engel met 'n swaard wat vir Bileam wat doodmaak. Maar Bileam wou nie of het nie die engel egter raak gesien nie. Sy donkie het op 3 geleenthede die engel raak gesien en het wegbeweeg van die gevaar. En Bileam het elke keer die donkie geslaan om terug te kom op die pad. Dit is hier waar Bileam vir 'n tweede keer vir God beleef het. God het die donkie se mond oopgemaak om met Bileam te praat en God het Bileam se oë oopgemaak om die engel te sien. Bileam het op die ouene besef dat hy verkeerd was, maar hy het nie werklik waar wegbeweeg van sy sondes af nie. God het nog steeds vir Bileam gebruik om op die ouende deur Bileam 'n seën 3 maal op die volk Israel uit te spreek. Niks kon die plan van God om sy volk te seën keer nie. Jy sien die hele Ou Testament is die verhaal van God se plan om sy volk Israel te seën. Maar die hele Bybel is die verhaal van God se plan vir jou en my verlossing. Al in die begin van die Bybel in Genesis 3 lees ons van nog 'n dier wat gepraat het, naamlik die slang. En dit is deur hierdie slang wat die vloek van die sonde en die dood op elkeen van ons neergeval het. Maar God se plan was van die begin af daar gewees om sy enigste seun vir ons te stuur, om te sterf aan die kruis, om op te staan uit die dood, sodat die wat geloof het in Jesus, vir die wat geloof het deur sy genade alleen, nie meer die vloek dra nie, maar die seën van die ewige lewe. God wil hê jy moet sy kind wees. Hy wil hê jy moet gered wees. Dit is sy plan en sy wil vir jou. En om dit reg te kry, moet jy kan glo soos 'n kind. Luister gou mooi wat staan hierso in Markus 10 vers 15, dit is Jesus wat self hier praat en Jesus sê, ek verseker julle, wie nie die koninkryk van God soos 'n kind kan ontvang nie, kan nie die koninkryk binnegaan nie. Wat sê Jesus hierso vir elkeen van ons? Jesus sê, jy moet kan glo in die wonderstories van die Bybel. Jesus sê dat jy moet kan glo soos 'n kind in hom. Nou, ons het elkeen 'n keuse om te maak.
Ons kan kies om die pad van Biljam te volg, waar elke keer wat hy vir God beleef het, het hy eerder wegbeweeg van God af. Of ons kan kies om die pad te volg, waar elke keer wanneer ons vir God beleef, ons eerder nader aan God beweeg. Dink so bietjie aan al die kere wat jy vir God beleef. Dink aan wanneer jy kyk na die skepping daar buite, die liefde van jou familie en vriende wat jy ervaar, die kere wat jy jou talente uitlewe op die sportveld, in akademies of in kultuur. Dalk beleef jy juist vir God, wanneer jy die wonderstories van die Bybel lees, of wanneer jy in gebed is met God. Die vraag bly altyd, kies jy die wêreld in jou eie sondige begeertes, of kies jy vir God? Kies jy die vloek van die sonde en die dood, of kies jy die seën van die ewige lewe? Kies jy vandag om te glo soos 'n kind?